En ek staan nou hier by die hof, ek is nou besig om die goed uit te sort, die mense se folders vir die parcels en so. Maar en so ek kon net die hoë gepraat het, die mense wat so by my message. Het ek connections vir enjie en waar is die enjie? Waar moet ek enjie kry? Ek vra ek nou vir julle. Ek het die enjie en ek kan nie kry nie. Wat die connection dat ek kan nou, is ek kan nou 'n gangster. Wat die connected is of whatever, ek weet die, ek het die. I am a ward counselor, mense. Chantal wat nog nooit van my gegroet het die. Mense dan nou van my ook nou het ek die enjie. So ek my kind, ek is jou leidtie nie. Ek het die enjie, sê jou op. In die nachen. En Lydia, ander daar so harig had gewies het en gemaakt. Nou sy nie vir ander mense, maar keer nie. So is dat nou net so. Het ek die enjie. Ek het die. Ek het die. Waar moet ek kry? Ek sal klaar ook nou om te kry. Weet jy, my nerves is klaar. Die kinders sal dik van my. Ja, die mense sal moeg van my. Want ek skel so maar in een gedang. Daar is die op vir my message nog nooit so baie mense my liever kry nie. Jere was my birthday. Toe kry ek so baie messages soos ek nou kry nie. Die phone calls, jylle was so stingy om jylle airtime, maar nou weet jylle van phone. Ek het die. Ek wil kry nou net end. Anyway, sien vir jylle. Right, Kathy, are you ready, darling? You're gonna do this. Come on. Let's start the car. Okay. Woo! Oh, no, I can't do this. No, it's nothing. I can't do Try this. It again. I can't do this. No. Cassie, come back! No. Yo, mommy, I can't eat dun, man. Okay, cool. Let me see. Come. Asso. Kom, ons gaan. Try weer. Okay. Now sit your car. What the fuck vang jy aan? Jy gaan my car break! What? Nee, mami, ek gaan dit doen, mami. Nee, ek klim uit my car uit! Jy gaan my car stikken maak en jy weet nie, my car is duur, klim uit! Jy kan dan Sasha. Jy is daar uitgevat. Van toe gaat jy ran? Wat is ran toe? Is het? Het jy al jou kamer skoon gemaakt? Ek sal het doen wanneer die huis toe kom. Oh, nou gaan. Dankie, mami. Nee, gaan. Waar toe gaat jy? Wat is ran toe? Wie het gesê het, jy kan gaan? Mami het nou net gesê. Nee, ek het net niks nee, toe gesê nie. Nee, mami het nou net gesê. Jy gaan nergens sien. Ga maak jy kamer skoon. Nee, mami. Ga maak jy kamer skoon. Die whiteys kan ek doen wat hulle wil. Ja, jy is die whiteys.